Goeienaand en welkom by die Weersentrum. Vandag was 'n warm sonnige dag oor die noordoostelike dele van die land, maar in die Suidwes-Kaap het die teenoorgestelde gegeld en met 'n aanlandige koel sirkulasie ook bietjie reën in Kaapstad veroorsaak. Vanaand is daar 'n 40% kans vir donderbuie in en rondom Lesotho en môre verwag ons dat dit weer gedeeltelik bewolk sal raak oor die Vrystaat en Oos-Kaap met enkele donderbuie later in die dag. Dit is ook wanneer die volgende koue front in die Wes-Kaap aankom en ons verwag laatmiddag en aandreën. Oor die sentrale dele van die land sal die noordwestewind baie sterk waai in die middag en die Suid-Afrikaanse Weerdiens waarsku opnuut teen 'n hoë brandgevaar oor 'n groot gebied wat ook vir Gauteng en Noordwes insluit. Verder is daar 'n waak teen swaar reënval vir môre aand oor die Suidwes-Kaapse berge waar meer as 50 mm kan voorkom. Nou kom ons kyk na die weer vir môre. In KwaZulu-Natal sal dit warm wees oor die binneland. Die wind sal sterk waai langs die kus en ons verwag enkele donderbuie oor die suidwestelike gebiede. Verder is enkele donderstorms ook moontlik oor die oostelike helfte van die Oos-Kaap met hoë vlakwolke wat sorg vir gedeeltelik bewolkte weer oor die res van die provinsie. In die Suid-Kaap 'n moontlikheid vir ligte reën teen môre aand in Mosselbaai, maar geen reën word verder oos verwag nie en dit gaan 'n warm middag wees in Oudtshoorn met 'n maksimum van 26. Nat weer word later môre verwag oor die Suidwes-Kaap met winderige toestande en bewolkte weer, slegs 16 grade in Kaapstad en Langebaan. Dit sal ook koud bly met maksimums onder 20 in Springbok, Calvinia en Sutherland, enkele donderbuie moontlik in Kimberley waar ons 'n temperatuur van 32 verwag. Enkele donderbuie kan oor 'n groot deel van die Vrystaat voorkom, maar geen reën word in Harrismith verwag nie met 'n maksimum van 29. Dit sal warmer wees as vandag in Noordwes met gedeeltelik bewolkte toestande, maar op die stadium verwag ons nie enige reën nie. Sonnige weer duur voort in Limpopo. Ons verwag 'n maksimum van 35 in Phalaborwa en Lephalale en Bela Bela se maksimum 34. In Mpumalanga raak dit ook baie warm op die Hoëveld, maksimums net onder 30 in Ermelo en Secunda en Emalahleni se maksimum ook 29 en in Gauteng sal temperature bo 30 styg in die middag met 31 in Johannesburg en 33 grade in Pretoria. Die suidelike dele van Namibië het bietjie hoë vlakwolke, andersins sonnige toestande, 28 grade in Windhoek môre en verder noord sal temperature weer in die middel 30s draai. Nou die wind gaan môre baie sterk uit die noordweste waai in die Vrystaat, Noord-Kaap en ook oor die binneland van die Oos-Kaap en 'n sterk noordooste wind word langs die ooskus verwag. Vrydag is daar weer eens 'n moontlikheid vir enkele donderbuie in die omgewing van Bloemfontein en dit raak koud oor die suidelike dele van die land. Dis 'n koue begin vir die naweek langs die ooskus met nat toestande, maar reën ontduik Gauteng. Dit is al vir eers vanaf die Weersentrum. Geniet die aand verder.